julle, baie welkom terug by my channel. Ek hoop dat julle 'n geseënde tyd gehad het en dat julle feesgety baie lekker was. En ja, dat julle 'n goeie nuwe jaar het. Ons is in 2020 en ek glo almal is reg vir die nuwe jaar. Ek was baie stil geweest. Ek vra om verskoning daarvoor, maar ek het 'n verskriklike besige tyd gehad. Intussen het ek getravel en dit was meetings en ja, daar het baie dinge in my lewe gebeur. Maar ek is terug en ek is reg vir die nuwe jaar. Ek het 3 nuwe verwikkelinge wat ek baie graag met julle wil deel, maar voordat ons daarby kom, wil ek gou-gou teruggaan na my gewig toe. Nou ja, julle het my laas jaar dopgehou soos wat ek gevorder het met my gewig, lekker begin verloor en toe kom Kersfees. Nou ja, as ek eerlik moet wees, ek het so 'n bietjie van die bus afgeval. Of sal ek sê van die pad afgegaan. As baie woorde vir dit, maar ja, ek het gesê, ag kom ons kroek net 'n bietjie oor die feesgety. Nou hoekom ek dit vandag vir julle wil sê, is om julle ook moed te gee. Die belangrikste is, as jy gekroek het of as jy die pad byster geraak het, om altyd net weer terug te gaan na jou plan toe. Ek het 'n bietjie opgetel weer. My lewe was verskriklik besig en die uitdaging om by 'n dieet te bly is nie altyd maklik nie. Sodra 'n mens sien dat jy optel of iets, moenie net in dit terugverval nie. Wat jy moet doen, stop, kom terug, kry jou plan weer reg en gaan dan net weer aan. Gewigsverlies is 'n baie moeilike ding. Dit is ook 'n baie emosionele ding. Dit maak nie saak hoeveel keer jy val of hoeveel keer jy van die bus afval om met 'n dieet nie. Want vir my was dit, soos ek sê, ek is 'n emosionele eter en daar was baie dinge wat ek het nie gestop net na Kersfees nie, soos wat ek moes nie. Ek het net aangegaan en aangegaan en al die lekker dinge gedoen. Moenie te hard op jouself wees nie. Ek was baie hard op myself en dit maak dit moeiliker, want nou kom jy nie terug op jou plan nie. So van volgende week af gaan ek definitief weer begin op my plan en dit ook so met julle deel. Wat ek agtergekom het, ek het my medikasie gestop. Nou die oomblik as jy nie 'n hulpmiddel het om mee te dieet nie, ek praat van myself, dan is dit nie vir my maklik nie. So ek het my druppels nagelaat, ek het nie my green tea gedrink nie. As ek dit aangehou het, sou my skade nie so groot gewees het nie. Maar ja, mense het mos nou gedink, ag ek eet in elk geval lekker, ek gaan nou nie mors om dit ook te drink nie. So ja, belangrik vir my is, ek gaan van volgende week af terug op my green tea en op my Garcinia drops. As jy ook nou oor Kersfees 'n bietjie oortree het, teruggeval het op jou ou metodes en ou maniere van eetgewoontes, moet nooit sê, man, ek is nou vies vir myself en ek worry nou nie meer nie. So, wat ek vir julle kan sê, gaan net aan. Ek is seker daarvan dat baie van julle kan saam met my stem, dat dit is nie 'n maklike ding om op 'n dieet te wees nie. Net om vir jou te sê dat jy nie alleen moet voel nie. Dit het met my gebeur en so kan dit met duisende ander mense gebeur, dat jy moenie net sommer op jouself opgee nie. Almal is ons saam in hierdie reis en saam gaan ons deur hierdie oorgewig, vetsig probleem kom. Want dink net, as het winter is op ons op hande en dan as dit weer somer is, loop ons almal met bikinis. Ek is baie opgewonde om 3 dinge met julle te deel waarvan ek net nou gepraat het. 3 wonderlike dinge wat in my lewe gebeur het. Einde van die jaar goed afgeskop en die nuwe jaar met nog beter. Nommer 1, ek het op 31 Desember, ja, toe almal ou jaar hou, het ek gewerk. Ons het nog 'n tak van Perfect Hair, Slimming en Health oopgemaak by die Shed. As jy daar rond is in die dorp in Mosselbaai, kom maak gerus 'n draai. Dit is een van die grootste vlooimarkte onder dak met baie interessante winkels. Wat ons daar doen, ons bemark al ons Perfect Hair, Slimming en Health produkte, as ook 'n paar hair accessories. So enige ding, knippies en alles wat mooi is. So kom besoek ons gerus en kom kyk na ons produkkies wat ons daar aanhou. Dan wil ek met julle baie goeie nuus deel. Die Here het my geseën met 'n baie goeie man in my lewe. Ek en Pieter is van verlede jaar, van julle weet, is ons baie ernstig al en ons het heen en weer gekuier, of hy het al meer hier kom kuier. Hy is van Rustenburg en ja, die goeie nuus is, hy het Januarie permanent Mosselbaai toe getrek en ek dank die Here, want hy het regtig vir my 'n sielsgenoot gegee en ek is baie lief vir hom. Ek gaan ook op 'n later stadium hom aan julle bekendstel. En dan, hy het ook 'n winkel in die Shed, gaan besoek hom gerus. Hy het 'n camping, fishing accessories besigheid, so enigiets wat jy nodig het, van 'n klein benodighede, van 'n hoek na 'n sinker tot by 'n Rugsak, ag enige ding wat jy wil, as jy wil gaan kamp of visvang, sal jy by hom kry. Dis ook in die Good Shed. Het dan ook ons nuwe Perfect Health 'n produkkie bygesit wat ek aan julle wil bekendstel. Dis 'n baie gewilde produk. Hulle het al baie lank het mense vir my gevra wat van so iets. En ja, ek is baie baie trots om vir julle bekend te stel vandag aan ons Perfect Quit. Ek het baie jare al terug opgehou rook. Dank die Here daarvoor. Maar ek het baie mense wat so sukkel om op te hou rook. Dit is 'n natuurlike produk. Ons het twee mense gehad wat dit getoets het met wonderlike, die een het langer geneem, die een het nog steeds die pille gebruik en heeltemal opgehou rook, die ander het sommer vandat hy die pille gebruik het, het hy opgehou rook. Perfect Quit is daar om jou te help om heeltemal op te hou rook. Ek weet 'n mens moet ook mentally jouself voorberei om op te hou rook. Dis nie net maklik om te sê vandag hou ek op nie. Party mense kry dit wel reg om te sê luister, vandag sit ek iets neer, maar ons almal is nie dieselfde nie. Almal het nie dieselfde deursettingsvermoë nie, maar daarom is daar hulpmiddels en jy kan gerus ons Perfect Quit, hy is by ons hoofkantoor, by al my salonne en dan ook by die Good Shed beskikbaar. Dit sal jou definitief help en dat jy 'n gesonder lewe kan hê, want dit is nou maar so, mens wil dit nie weet nie, maar rook is nie gesond vir 'n mens nie. Baie wonderlik is van hierdie produk, hy neem jou lus vir rook heeltemal weg. Baie belangrik, drink ook baie water as jy die pil gebruik. Sê vir ons as jy hom gebruik het en laat weet vir ons daai goeie nuus dat jy dit ook kon gelos het. En sterkte daarmee, daar sal 'n baie baie Perfect Quits verkoop en ek glo sommer dat ons baie baie goeie resultate gaan kry. Ek wil julle ook noem, as ek vir julle elke keer sê, gaan like, share en subscribe by my channel. Julle moet nie bekommerd wees dat julle gaan betaal as julle subscribe nie, want dit is gratis. Al hoekom ek vra dat julle daar moet gaan subscribe, is sodat julle al die notifications kan kry. Ek wil weer vir julle sê, baie dankie dat julle na my channel kyk, dat julle gereeld my video's dophou, en asseblief gaan like, share en subscribe. Ek hoop julle het 'n fantastiese naweek wat voorlê. Bye! Weet jy daai liedjie? Crazy for feeling so blue. Ja. Die produk gaan definitief ook help. Ja, gaan. Seker gaan hierdie produk help teen die cravings. Hierdie produk gaan definitief jou cravings. Die produk gaan definitief jou cravings. Cravings. Nee, kom ons los.